my tong. My tong en jou tong kan 'n dolk wees. Ek wil jou net gou iets vra. Was jy al ooit seer gemaak? Of het jy al ooit seer gekry? Was jy al ooit hartseer oor iets wat iemand van jou of oor jou agter jou rug aan ander mense vertel of gedoen het? Het iemand al ooit van jou geskinder? Het iemand al ooit van jou kwaad gepraat of sleg gemaak? Ek glo jou antwoord sal ja wees. Maar vandag wil ek jou egter iets anders vra. Was jy al ooit daaraan skuldig om van ander te skinder of kwaad te praat? Was jy? Kwaad praat, skinder en ander beswadder is dodelike wapens in die hand van die duivel. Jy kan natuurlik altyd teruggaan en daardie persoon om verskoning gaan vra. Ja, jy kan sê jy trek jou woorde terug en jy kan sê jy is jammer. Maar dit wat jy gesê het, kan jy onmoontlik nooit weer terugtrek nie. Hoekom nie? Hoekom kan jy daardie woorde nie weer terugtrek nie? Probeer jy bietjie daardie woorde wat jy geuit het terugtrek? Dit is onmoontlik. Kom ek vertel jou deur 'n kort storie hoekom nie. 'N Vrou het eendag 'n lelike onware storie van 'n gelowige man versprei. Dit is dadelik oorvertel deur ander mense en spoedig het almal dit gehoor en baie sleg van daardie arme man gedink. Met die verloop van tyd het die vrou wat die storie versprei het tot bekering gekom en met berou het sy dit aan die man gaan bely. Sy het hom ook gevra om haar asseblief te vergewe en sy kommentaar was: "Maar natuurlik sal ek jou vergewe. Maar op 'n voorwaarde. Op voorwaarde dat jy vir my 'n guns sal doen." "Dit sal ek met graagte doen," het sy geantwoord. "Goed," sê die man. "Gaan slag 'n hen en bring vir my die vere in 'n mandjie," het hy gesê. En binne 'n halfuur was die vrou terug met die mandjie vere. Toe sê die man: "Stap nou deur die dorp en strooi op elke straathoek 'n paar vere. En dan neem jy die oorige vere tot bo in die kerk se toring. En daar staan jy en dan strooi dit daar in die wind uit, sodat die wind dit oral kan waai." Sy het dit gedoen en toe sy terugkom sê sy aan die man: "Ek het nou gedoen wat jy my gevra het, maar sê my, hoekom moes ek hierdie vere oral gaan uitstrooi het?" Die man het haar toe geantwoord: "Luister, ons is nog nie klaar nie. Ek het nog een guns wat ek jou wil vra. En dit is dat jy nou vir my al die vere moet gaan soek en bymekaar maak wat jy uitgestrooi het." Met verbasing kyk die vrou hom aan en sê: "Maar dit is onmoontlik. Die wind het dit die hele wêreld tot wie weet waar oral gewaai." Toe sê die man: "Jy het heeltemal reg met dit wat jy nou sê. Ek vergewe jou met liefde. Maar onthou net, jy kan nooit al die skade wat jou valse woorde aangerig het, ongedaan maak nie. Want dit het die hele wêreld vol tot wie weet waar orals gewaai." En dit is ook die boodskap van die apostel Johannes, dat die tong onherstelbare skade kan aanrig. God het ons vergewe en so moet ons mekaar ook vergewe. Maar daar is dinge wat net nooit weer ongedaan gemaak kan word nie. Die Bybel praat met ons op 108 plekke oor die tong. God wil hê dat die mens geseend moet wees en dat ons vir ander mense 'n seën sal wees. God het vir ons mooi en goeie dinge in gedagte. Maar die vyand, die ou duivel aan die ander kant, wil hê dat ons ander mense en onsself moet vernietig en seermaak, veral met ons tong. Die duivel gebruik mense om ander mense mee te vernietig.
Die duivel se strategie is om mense teen mekaar af te speel. En hoe word die mens deur die vyand gebruik om homself en ander te vernietig? Een manier is deur die mens se tong. Luister mooi wat ek vir jou sê. As jy van 'n ander persoon kwaad praat of skinder, as jy enige iets van 'n ander persoon sê wat daardie persoon kan benadeel of kan seermaak, wat is jy dan besig om te doen? Dan is jy besig om daardie persoon se karakter te skend. Jy is besig om hom of haar seer te maak en af te kraak. Jy gebruik jou tong as 'n dolk. Jy steek daardie persoon as ware met 'n dolk. Jy veronreg 'n ander persoon met jou tong. En dit is 'n probleem wat veral by Christene voorkom. Kom ons gee hierdie probleem van skinder en kwaadpraat 'n naam. Kom ons gee dit 'n naam wat Jesus self gegee het. Dis sonde. Ek wil jou vandag vra, watter soort mens is jy? Is jy 'n kwaadwillige mens wat met jou tong vure aansteek? Of is jy 'n liefdevolle mens wat vure blus? Kom ons kyk net gou eers wat sê die woord vir ons oor die tong en skinder en kwaad praat. Nou vir jou 'n klein versie daar in die boodskapper Jakobus 3 vers 5 tot 6 lees. Daar staan, die tong is ook maar 'n klein liggaamsdeeltjie en tog het dit groot mag en dit word self uit die hel aangesteek. En nou is dit tyd om ons oë van ander mense af te haal, sy pyn of sy lyding, deur dit wat ek gesê het. Kon ek dalk in die afgelope tyd aan iemand anders hartseer veroorsaak het deur my woorde, my dade of my optrede? Kon my woorde die afgelope tyd dalk die oorsaak wees van rusies en struwelinge tussen ander mense? Is ek skuldig aan 'n geslote mond, maar in my gedagtes en in my hart het ek ander veroordeel? Wat gebeur as jy van ander mense skinder of kwaad praat? Weet jy wat gebeur? Jy laat toe dat jou tong 'n gesand en 'n dienskneg van die duivel word. Jy laat toe dat die duivel die wil van God in jou lewe afbreek. Jakobus 3 vers 6 sê tog, die tong self word uit die hel aan die brand gesteek. Maar weet jy wat sê God? Jy is nie gebore om ander mense seer te maak en af te breek nie. Daar in Jesegiel 28 vers 15 staan daar, jy was volkome in jou wee, van die dag af dat jy geskape is, totdat daar ongeregtigheid in jou gevind is. En verder sê die Here Jesus Christus in Matteus 23, 28, hierdie ware woorde, van buite lyk julle vir mense vroom en skoon, maar van binne is julle vol huigelary en vuil. Hoe kan ons dit wat Jesus sê regstel? Hoe kan ons die vuilheid uit ons binneste uithaal? Maklik, deur te doen wat die woord vir ons leer. Deur 'n wag voor jou mond te stel. Nou is daar seker iemand wat vra, ja, maar hoe doen 'n mens dit? Hoe plaas ek 'n wag wie daar in en uitgaan? As jy nie weer mag is, het jy dieselfde ding. Daar is wagte by die hekke, hulle kyk wie daar in en uit gaan. En so moet ons ook wagte kry om oor ons tonge te waak. Die wagte moet voor die poorte van ons monde geplaas word. Die wagte se werk is om te verseker en om te keer dat verkeerde dinge deur die mond uitgelaat word. Die wagte moet daar gestel word om te kyk dat ons nie iets van ander mense
praat wat hulle kan seermaak. Maar omdat die tong so magtig is, kan ons nie net een wag gebruik nie, want een wag gaan te swak wees. Baie Christene het net een wag, en daarom weet ons dat een wag net nie voldoende is nie. Omdat een wag te min is, gaan ons van vandag af die wagpos van ons tong versterk deur 4 wagte by elke mond te plaas. Hierdie 4 wagte moet name kry, sodat as iets verkeerd gesê word in die toekoms, dan kan ons weet watter wag slaap op diens. Hierdie wagte waarvan ek jou nou gaan vertel, moet deeglik opgelei word. Dan moet hierdie wagte onder beheer en leiding van die Heilige Gees voor jou mond geplaas word. Die wagte moet streng gedissiplineer word. Net jy kan dit doen. Die wagte moet weet jy is in beheer van hulle. Net jy kan hierdie wagte beheer. Jy kan net in beheer van die wagte wees as jy self onder beheer van die Heilige Gees van God is. Die duivel moet deeglik hiervan kennis neem, dat jy van nou af onder beheer van die Heilige Gees staan. En die vraag ontstaan nou, maar wat is die werk van die 4 wagte? Kom ons gee die eerste wag nou 'n naam. Jy moet hierdie 4 wagte memoriseer. Jy moet dit in jou hart vasmaak. Die eerste wag se naam is waarheid. Die tweede wag se naam is liefde. En die derde wag se naam is noodsaaklikheid. En die vierde wag se naam is wysheid. Kan jy hierdie 4 wagte onthou? Kom ons kyk net weer. Waarheid, liefde, noodsaaklikheid, wysheid. Goed. Waarheid, liefde, noodsaaklikheid, wysheid. Wat is die werk van hierdie wagte? Die eerste wag, waarheid. Hierdie wag se werk is om te kyk dat jy altyd net die waarheid praat. Dit is sy werk. Praat altyd net die waarheid. Dan hoef jy nie later te wonder wat jy op 'n spesifieke tyd gesê het nie. Hoekom? Want leuns kom altyd aan die lig. En God het die waarheid lief. So ook die mense wat in die waarheid leef. Waarheid is 'n eienskap van God die Vader. Leuns is van die duivel, die vader van die leuen. Die duivel is lief vir leenaars. Leenaars is van die vroegste tye af al kwaadpraters. Die tweede wag, liefde. Luister nou mooi, die eerste wag is waarheid, tweede wag is liefde. Maar waarheid sonder liefde is nutteloos. Die manier wat jy die waarheid aan iemand oordra, kan sonder liefde gedoen word. Dit kan iemand se hart breek. Dit kan 'n ander mens se lewe vernietig, as jy die waarheid liefdeloos oordra. Die tong is gevaarliker as 'n baie skerp mes. Die woord sê die tong is skerper as 'n tweesnyende swaard. Dit kan die hart van 'n ander mens stukkend sny en opkerf in klein stukkies. Waarheid sonder liefde en verkeerde woorde is soos dolksteke wat mense seermaak. Die derde wag is noodsaaklik. Hoe noodsaaklik is dit dat iets nou gesê moet word? Hoe noodsaaklik is dit? As dit op 'n later stadium gesê is, dan sou die effek van dit wat jy gesê het heel waarskynlik anders gewees het. Noodsaaklikheid. Is dit noodsaaklik dat dit nou gesê moet word? Bepaal die waarde van dit wat jy nou wil sê teen later. Dit is moeilik. Dis nie maklik nie. Weeg die 2 noodsaaklikhede teen mekaar op voordat jy praat.
hoe noodzakelijk is dit, dat die ander persoon dit juist nou moet hoor. En dan die vierde wacht, wijsheid. Is dit wijs van mij om die waarheid in liefde oor te dragen? Is dit rechtig wijs? Praat ik nou die waarheid? Draak dit wat ik nou sê in liefde oor? Moet die persoon dit nou dadelijk hoor? Is dit wijs om dit nou te sê? Luister my vriend, als je wijsheid kort komt, bid tot God en vraag om wijsheid. Ons bid die woord vir wijsheid. Ons maak die woord van die Heere vast in ons binnenste. En als je dit gedoen het, dan zal je niet makkelijk weer van een ander mens praten. Psalm 141 vers 3. O Heere, stel een wacht voor mijn mond en bewaar die deur van mijn lippen. En Psalm 19:15. O Heere, laat die woorden van mijn mond en die oordenking van mijn hart welbehaaglijk wees voor U aangezicht. O Heere, mijn rots en mijn verlosser. Een diensknecht van die Heere, volgens Jeremia 18 vers 1 tot 6, moet drie dingen doen om te veranderen, om in beheer van die wachten van die tong te komen. Die eerste een is, jy moet bereid wees om veranderd te worden. Jy moet bereid wees en tot die meester sy beskikking bly. En jy moet bereid wees dat jou... Heavenly Father, You are worthy, worthy to be praised. You are holy, like no other. Hallelujah, Jehovah Shammah. You're the Alpha and Omega, lover of my soul, the life giver, the bright new morning star. Hallelujah, Jehovah. Awesome love endures on forever. So amazing, so divine. Beautiful and so forgiving. No greater love to be found. Heavenly Father, omnipotent wonder, You are worthy to be praised. To the ends of the earth, to the heavenly skies, hallelujah, Jehovah. Full of grace, to You we give all honor. Merciful, Most High, Ruler of all creation, glorious delight. Heavenly Father,
Jehovah.